Wie hou nou nie van 'n glasie wyn of 'n biertjie of so nie, alkohol. Wat se effek het alkohol op jou gesondheid? Daar was studies en dinge gewees wat gesê het selfs 'n glas wyn elke dag is goed vir jou. Maar is dit regtig goed vir jou? As ons na die studies gaan kyk en ons gaan kyk die effek wat drank op die liggaam het, die effek wat drank op herstel het van die liggaam, en ons kyk na die hele prentjie daarvan, dan is dit baie duidelik dat drank glad nie 'n positiewe invloed op jou liggaam het nie. Selfs nie eers een glasie wyn elke dag nie. Daardie gedagte dat een glasie wyn 'n dag is goed vir jou gesondheid, dis ongelukkig nie die geval nie. Die neeweffekte van drank op die spiere se herstelvermoë is so groot dat dit eenvoudig nie die moeite werd is nie. Ek sê nie jy moet nooit drink nie, maar drink matiglik op spesiale geleenthede. So ons praat van een glasie wyn, miskien een keer 'n maand. Nie daagliks nie. Beperk dit tot 'n spesiale geleentheid en geniet dit dan ten volle. Maar moet dit nie daagliks of weekliks selfs deel van jou patroon maak nie, want dit is eenvoudig net te afbreekend, te teenoorgesteld van om jou liggaam op te bou en sterker te maak en gesonder te maak. Dit is soos om, terwyl jy jou liggaam probeer opbou en gesonder maak, is hierdie ding wat jou eintlik maar net aftrek ook. En dit werk teen mekaar in. So drank is regtig nie die moeite werd nie. Beperk dit tot daardie spesiale geleentheid, geniet dit met die spesiale geleentheid, maar nie daagliks nie.